Goedemorgen, lieve broers en lieve zusters. Het is mij weer eens een voorrecht om vandaag samen met jullie te kunnen wees. En het is mijn oprechte gebed dat in die tegenwoordigheid van die levende Heer, die een wat hier is, wat was, wat kom, die Almachtige, die Langmoedige, die Barmhartige, die Sagmoedige, dat u ons ontmoet vandaag hier waar ons is. Ek herinner u graag weer vanochtend aan die uitnodiging van Jezus. Kom naar mij toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ik zal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van mij, want mijn juk is sag en mijn las is lig. Genade vir julle en ook vrede van God ons Hemelse Vader en die Heere Jezus Christus en die Heilige Gees. Kom ons lees weer Psalm. Psalm 150. Prijs God in sy heiligdom. Prijs om hieronder sy machtige hemelgewelf. Prijs om oor sy krachtige dade. Prijs om in sy machtige grootheid. Prijs om die ramshoorn. Prijs om die harp en leer. Prijs om met tamboerijn en koordansen. Prijs om met snaarinstrumenten en fluiten. Prijs om met cymbale. Prijs om met galmende cymbale. Laat alles wat asemhaal die Heere prijs. Prijs die Heere. So, as dit in die laatste psalm is, dan is dit de hoogtepunt om te kan sê dat ek in my lewe op reis is, as kind, as jong mens, as ouer mens, en dan is daar die volgende fase is, prijs die Heere met alles in my lewe. En dit is toch waarom ons hier is. Ons wil die Heere prijs. Ons wil sê dankie vir soveel dinge, en dan is ook kom en maar net onszelf kan wees. En ek wil jou uitdaag, wanneer jy vandag huis toe gaan, wanneer jy as 'n gesin miskien vandag huis toe gaan, gaan maak een lysie vir jouself ook. Prys om met my bestuursvernuf, prys om met my vriendelijkheid, prys om met die manier waarop ek kos maak vir ander mense, prys om met die manier waarop ek op die pad is, en so meer. Maak bietjie lys van ander maniere waarop ek en jy die Heere kan prijs. En oefen dit in, dat ons hele leven een prijslied kan wees, dat die leven fees kan wees, want dit is toch ook waar we ons op hierdie stadium met mekaar gesels, dat die leven een fees is, dat die Heere vir ons soos een ere gasheer is, en dat ons ere gaste is by die feesmaal van die leven, nou en altyd. En dat ons bij hierdie geleentheid, wanneer die Heere bij ons kom, dat is nie een vingerwijsing of een kwaai woord of een frons sien nie, maar die sagte stem wil jy gesond word. En dat jy met die vrymoedigheid kan uitroep, of selfs dit net sagjes wil prevel. Ja Heere, meer as enigiets anders in die lewe. Ons lees vandag uit die Evangelie van Markus. In my Bybel is dit bladsy 60, Markus 9. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons nie by 'n bad wat ons glo heilige water in het, soos in Bethesda, hoef te gaan lê en te wag dat die water beweeg, dan kan ons dalk genesing kry nie. Heere, dankie dat ons nie eers een offer hoef te gaan bring, of eers voor een priester moet gaan verskyn en heilig of rein verklaar moet word, voordat ons kan bid of eredienst kan bywoon of 'n dag kan begin nie. Dankie Heere, dat U nou en in elke oomblik ook by ons is, en dat U vir ons help om in die klein dinge en in alle dinge iets te kan raak sien, wat my ook kan dankbaar maak, wat my bly kan maak, en wat my toch kan help om te besef, maar ook vandag is 'n feesgeleentheid saam met U, o Heere. Dis my opregte gebed, dat U dit vir ons elkeen sal doen en sal gee asseblief. Ons vra weer, spreek o Heere, U kinders luister. Amen.
Die opskrifie wat baie jaar later vir hierdie gedeelte gegee is, is om Jesus te volg. En ons sien dat Jesus op pad is, en dan praat hy daaroor, dat as iemand agter hom wil aankom, dat hy homself moet verloën, sy kruis opneem, en dan vir Jesus volg. En dan hoofstuk 9. Verder het hy vir hulle gesê, dit verseker ek julle, daar is party van die wat hier staan, wat beslis nie sal sterwe, voordat hulle gesien het, dat die koninkryk van God met mag gekom het nie. En 6 dae later, het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem, en hulle op 'n hoë berg gebring, waar hulle heeltemal alleen was. Toe het sy voorkoms voor hulle oë verander, en sy klere het blink geword, spierwit, soos niemand op aarde dit kan maak nie. Elia en Moses het toe aan hulle verskyn en met Jesus gestaan en praat. Toe sê Petrus vir Jesus, Rabbi, dit is goed dat ons hier is. Laat ons 3 hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia. Hy het nie geweet wat hy sê nie, so verskrik was hy saam met die ander. En daar het toe 'n wolk gekom, wat sy skaduwee oor hulle laat val het, en uit die wolk het daar 'n stem gekom, dit is my geliefde seun, luister na hom. En met eens, toe hulle weer kyk, sien hulle niemand meer nie, net Jesus alleen by hulle. Ons lees net tot sover. Die Nederlandse geestelike leier Bram Moorland vertel een story van een man wat een fobie gehad het. Nou, julle kinders, wat so lekker Afrikaans swat op school, sal gauw vir my afpa vertel, een fobie is as jy nou regtig bang geword het vir iets. As jy so bang geword het vir iets, dat jy begin abnormaal optreed, of bietjie buite jou normale karakter begin optreed. Nou, hierdie man was bang vir honde gewees. Hy het net gedink, ek kan nie uit die huis uit gaan nie, want iewers gaan daar 'n hond wees wat hy gaan byt. En ek wil nie die hond gebyt wees nie. Dus, hy was regtig bang gewees daarvoor. En ja, die lewe het ons by sy manier om vir my sy curveball te gooi, of die paai het maar die manier om slag gehad en te kry en so meer. En wat gebeur? Die huis oorkant om word op die stadium ontruim, nuwe mense trek in, en wat bring hierdie mense saam? Ja, 'n hond. Nou, hierdie man was baie benoud, en het hy gesien hierdie hond die oorkant by die mense, en dit is 'n groot hond gewees, en ek weet nie wat die hond het was, seker maar een labrador of retriever of rifferig of iets daarin voor gaan, maar hoe dit ook al sê, hierdie man was bang, hy was vrek bang gewees vir daar die hond. Maar hy was slim, en een slim mens maak ons planne. Ons kan ons altyd 'n plan maak, 'n boer maak ook 'n plan. En die plan wat hierdie man toe maak, is om 'n klomp hondekoekies te kry. Hy laat toe honde koekies by hom aflewer, hy trek 'n baadjie aan, gooi 'n klompie koekies in sy sak, want as ek hier uitgaan, en die hond storm op my af, dan gaan ek hier die koekies vat, gaan ek die een kant toe gooi, en waar die hond vir die koekies gaan, dan gaan ek gauw by die ander kant uit, en kom ek weg van die hond af. So gebeurde dat die man toe nou op pad uit is die dag, en net soos wat hy verwag het, hier kom die hond aan. Julle ken ons daar die dinkie. Ek wens baie keer die lewe het sulke dinkies gehad, dat ons kan weet wanneer daar gevaar op pad is, as ons dit nie sien nie. Maar hier kom die hond, hier kom die man, en die ontmoetingspunt kom al nader aan mekaar, wat gaan gebeur? Die man bewe met sy hand, sit in sy sak, en daar gooi hy die koekies een kant toe. Die hond hardloop vir die koekies, die man hardloop aan die kant uit en maak jy toe. Die man is weg, plan het gewerk. En 'n paar keer daarna doen hy dit ook so. Wat het hier gebeur? Ten minste 2 dinge. Die man het bepaalde vrese gehad, hy het bepaalde opvattings gehad, en daardie opvattings het hom bang gemaak, maar hy het 'n plan gemaak, want hy wou voortgaan met sy lewe. So in sy manier van doen het hy plan gemaak om te kan voortgaan met sy lewe. En hy het uitreg gekom. En natuurlik as dit elke keer so gebeur het, het dit hom oortuig dat die goed wat ek doen, is reg. Ek doen die regte dinge.
dit werk. Die hond van die andere kant af natuurlijk weer, sy mense was baie lief vir hom, hy is lekker bederf, ons kan ek ook op die bed geslaap, soos my honde baie keer kom doen, en hy het liefde beleef, en toe hy hier die ander man beleef, toe word sy geloof versterk, ja, mense is vriendelijk, hulle gooi vir ons koekies. En die hond het voortgegaan met sy leven. Nou, soos ons ook as mense, ons het bepaalde oortuigings. As ek hard werk, as ek leer, as ek my ordentlik gedra, as ek die regte ding doen, hou in die linkerkant van die stippelijn, stop by geel en rooi verkeerslig, betaal my belasting, en so meer, dan sal my leven goed verloop, en sal alles my leven goed uitwerk. Want daar is bepaalde dinge wat werk. En vir baie mense werk die leven so, vir risiko's neem hulle versekering uit, of maak hulle ander planne, sit een elektrische heining op my huis, installeer een alarmstelsel, en sulke dinge, daar is baie dinge wat ons kan doen, om ons veiliger te maak, of dinge wat ons laat herinner, bring vir my vrou blomme, my vrou is gelukkig, sy weet ek is lief vir haar, en so meer, of ek bring vir die kinders geskenke, as ek op een reis gegaan het, en die oortuiging dra homself. Maar ons weet ook, het werk nie altyd so uit, daar is nie enige reëls in die lewe wat vir alles werk nie. Dit het die pandemie rondom die coronavirus en COVID-19 vir ons kom wys. Dat mense wat ongelooflike lieflike mense was, dat mense wat gesond was, welvarende mense, mense wat werklik 'n verskil gemaak het in hulle gemeenskappe, verpleegsters, dokters, ook sulke mense het gesterf. Ek baie mense gevra, maar hoe dan, Here, wat kan my vry word, wat die versekering kan ek doen, dat dit nie ook vir my gaan oorkom nie. Een eindstof, gaan dit werk? Baie mense is so bang, dit nie gaan werk, dat hulle eens daardoor wil gaan om ingeënt te word nie. En so doen ons allemaal bepaalde dinge, en partykeer versterk dit ons geloof op iets, ander keer werk dit nie uit nie. Ook in ons geloof, in ons godsdienst kan ons baie keer ook wees, soos die Israeliete van ouds, vier die loofetefees, vier die paasfees, vier pinkste, gaan op die vastdag en gaan vas, gaan op die dag van verontmoediging, en gaan op die dag van die Yom Kippur, die groot versoendag, Rosh Hashanah, by die kop van die dag, vier die, al die nieuwe jaarsfeeste, selfs die nieuwejaarsfeeste van die bome, vierde, doen dit, bring die offers, tree reg op, gee jou almoese, vas op die regte tyd, dra die regte klere, moet nie die wette oortree nie, en dit sal met ons goed gaan. Nee, dit het nie gewerk nie. En selfs die profete gewaarsku het en gesê, mense, julle het die bedoeling van die feeste gemis, julle die bedoeling van die wet gemis, want wat sê die 10 gebooie? Dit is eintlik nie 10 gebooie nie, dit is, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Dit is waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor een Sabbatdag heilig nie, dit gaan nie oor eer teen een vader en moeder, of moenie een ander man se vrou of sy motorfiets of sy selfoon begeer nie. Dit gaan oor die bevryding wat God bring. En dit is wat skeef geloop het, wat miskien vir Hosea en Amos en so meer laat sê het, ach jylle die Heere sê, ek wil nie meer jylle feestviering heen nie. Want die Heere begeer nie feestviering, die Heere begeer vir jou. Die Heere is in een liefdesverhouding met elkeen van ons. En ongelukkig het ons dit langs die pad verloor. Een paar dominees en een paar mense het gesê, is dit nie wat dat die Heere se wil om die kerk toe te maak met corona, en dat het net mee plaas vind, want ons het die hele bus gemis. Ons sien die muggies raak in ons, sien die splinte in alle mense se oor raak, en die balk in ons eie oor sien ons nie raak nie. Het ons nie ook dalk heeltemal verwoord, soos die Israeliete van ouds, dat daar ook vir ons gesien word, ek wil nie meer jou godsdienst sê nie, asjeblief, vat het weg. Want al wat die Heere wil hê, is, wees lief vir jou medemens, soos wat jy vir jouself is.
en soos wat jy ook vir my is. Dis wat God van ons vra, en so meer. Ons sien dit ook in hierdie tekst. Hierdie tekst is geskryf nadat die Romeine die Jerusalem binnengeval het, die tempel afgebreek het en die stad vernietig het. Elke jaar, met paasfeest, met pinksterfeest, met ander feeste, het die gelovige saamgedrom, weer nationalistisch geraak en het hulle weer in opstand gekom. En elke jaar na elke godsdienstige bijeenkomst was daar weer tweespalt, daar was weer mens wat gesê het, nee, maar jongens, ons moest dit gedoen het, ons moest dat gedoen het, dis omdat die groep mense nie toegewijd is nie, die mense het in die offers gebring nie, hierdie mense die tiendes gegee nie, en op allerlei maniere het hulle gekyk wat wette is nie nagekom nie, wat profesie is nie aan gehoor gegee nie, en so meer, wat weer een keer nie die verhoudinge tussen die mense gebou het nie, nie die vreemdelinge nader gebring het nie, nie genesing gebring het nie, maar een groter, kom sê maar gemors. En toe die tempel afgebreek is, die Jerusalem plat geslaan is, en baie van die gelowiges moes begin vlug het hulle gewonder wat nou. En toe op een dag weer, het hulle begin sê, maar kom ons bid, kom ons vas, kom ons bou weer een tempel, of wat ook al. Daar is baie dinge gesê, maar die mense wou weer rechtmaak van hulle kant af, of volgens wat hulle geglo het, gedoen moet word. En ons het ook allerhande manier om te sê, kyk maar uit die mense met, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangezig soek, dan sal ek hulle land genees. As hulle weer dit doen, dan sal ons dat. As ons weer die feeste vier, sal ons dat. As ons weer net kan, allemaal in die kerk wees op Sondag, kan ons dat. As allemaal weer baaikies en dasse aantrek, die vrouwens weer hoede opzet. Elkeen van ons het een of ander recept, wat ons vir ander mense sê, as julle maar net ook dit wil doen, dan gaan die Heere vir ons genesing bring, gaan hy ons land regmaak. Ek dink, ons kan een hele lange lysie opstel. Die rabbis van destijds het lysie gehad van meer as 580 maniere, waarop die 10 gebooie uitgevoer moes word. Ons kan lysie begin daar by een kant en by die ander kant ophou, en elkeen kon sê, as jy dit, as jy dat, as jy dit nie, as jy dat nie, dan sal die Heere regmaak. Ek wil nie nog voorbeelde noem nie. Maar Markus kom dan, en op die dag waarop die gelowiges by mekaar gekom het, om die hertoewijding van die tempel te kom vier, dan kon vertel Jesus, dan kon vertel Markus, vir die mense een vertelling oor Jesus. Dat die volk kom by mekaar, en ons lees in die Oud Testament van die viering van die tempelwijding van die feest van die ligte, of dan van Chanukah nie. Ons sien later dat het een belangrike feest geword het vir die gelowiges, en wanneer hulle hier gevier die tempelwijding, dan kom Markus met een baie verrassende hoek. Omdat het kom net in die achtergrond daarvan, die gelowiges praat oor wat moet ons doen om herstel te bring, sodat die Heere weer in Jerusalem teenwoordig sal wees, en dat daar weer iemand uit die nageslag van David op die troon sal sit. Wat moet ons doen? Partye wou die Bybelse, die Ou Testamentiese feeste, weer begin vier, ander wou net meer toewyding aan die Torah gegee het, ander wou die offerstelsels net meer verfyn, en so meer. En dan kom Markus en hy sê, nee, daar was 'n dag gewees, wat Jesus die kerkleiers by mekaar gebring het, Petrus, Jakobus, Johannes, al drie van hulle het al ten hierdie tyd toe die tekst gelees is, het hulle al onderskeibare groepe gehad, eerste geloofsgemeenskappe, Christelike geloofsgemeenskappe gewees. En dan vertel hulle die story so dat daar op die berg van die verheerliking, dat wanneer Jesus daar staan, wie kom na hom toe? Elia. Waarom Elia? Waarom nie iemand anders te nie? Want Markus kon enige van baie profete aangehaal het. Maar Elia was daar die profeet by uitnemendheid gewees. Hy was die hoogtepunt van die profesie. Enige en alle profesie is gemeet aan die profesie van
Elia. Net soos wat koningskap gemeet is aan koning David. En aan die andere kant verskyn daar Moses. Waarom Moses? Want Moses verteenwoordig die wet. God het die wet aan Moses gegee, waar volgens die mense geleef het, omdat hulle vry gemaak is, om vir die type van een erekode te gee, een ooreenkomst in die gemeenskap. En dan sien ons alles het verkeerd geloop. Die profesie het verkeerd geloop, die wetsonderhouding of die inrichting van die wet het verkeerd geloop. En daarom kom Jesus dan, en wat gebeur? Elia verdwijn, Moses verdwijn, en daar staan Jesus. En daardoor kom sê Markus vir die gelowiges, moet nie terugval op die profesie nie. Moet nie terugval om te sê, ek het die profesie vir jou, of die Heer het my gesê, ek moet dat vir jou sê, of die Heer het gesê, as het dit of dat, dan sal so en so, en sis nie. En aan die andere kant, dat moet ek vir sy sê, maar die Bybel sê dit, die wet van Moses bepaal dat, die Heer het gesê, en so meer nie. Niemand van ons kan dit doen nie. Ons kan ons nie gaan beroep op die wette van die Here nie. Ons kan ons nie gaan beroep op profesie nie. En in die pad na herstel van die geloofsgemeenskap, van die lewe van die gelowige, van my en jou lewe, die pad na herstel van ons gemeenskap, ons moet profesie en wette een kant te skuif. En kyk na Jesus. Want in Jesus het die profesie en die wet tot vervulling gekom. Een andere feest, wat ook nie gevier is in die oud-testamentiese tyd nie, maar door die vroege gelowiges gevier is, die Epifanie feest. Daarin word Jesus' doop gevier. En julle sal onthou dat in die begin van Jesus' bediening, wanneer hy gedoop word in die Jordaanrivier, dan hoor ons ook hier die woorde. Wanneer hy gedoop is en die gees en die gestalte van een duif neerdal, word al gesê, dit is my geliefde seun. Maar hierdie keer, met die verheerliking op die berg, met die finale afhandel van profesie, met die finale afhandel van die wet, met die finale, hier is Jesus, dis my geliefde seun, kom die stem by, luister na hom. En hierdie vertelling is baie strategies geplaas, want dit is op die Sondag voordat lijdenstyd begin het. Voordat ons in die kerke die lijding begin vier het en so meer, was dit een tydperk van discipelskap. Die oud-testamentiese gelowiges, die jode, die judeërs van die tweede tempel tydperk, hulle het van hierdie week af, het hulle begin om die einde van Numeri te lees en dan die Deuteronomium te lees, as een katechese boek, een tweede wet, teruggeef van die wet na die terugkeer in die ballingskap uit, so leef gelowige. Dis so ons onself inrig. En dan die proselyte wat goed gekeer is, wat goed gekatekiseer is, het dan hulle belydenis van geloof afgelê op die dag van die paasfees. Dan is hulle aanvaar as jode. Die vroeg christene het precies daar die gebruik gaan neem, maar begin met katekisasie oor Jesus. Hierdie tekst gaan lees maar verder, in die Markus evangelie van hieraf. Tot waar die heilige week dan begin, is eindelijk maar een katekisasie handboek, om te sê, wat wil Jesus sê, moet ons op focus, waarom moet ons aandag eens meer. Aldus Markus, en ook na Matthäus, wat vir meer Judeese gemeenskap geskryf het, en Lukas, wat meer vir nie Israelitiese gemeenskap geskryf het. Om te sê, so leef ons, as christene. Dit is ons katekisasie. En vir die wat met paasfeest gereed was nie, hulle is dan met die pinksterfeest, is hulle aanvaar as proselyte in die oubedeling, of dan nou as christene in Jesus se wereld in die koninkryk. So op hierdie manier kom Markus nou, en hy kom interpreteer die gebeure deur dit wat Jesus gedoen het en gesê het. Dit wat God deur Jesus bereik het in hierdie wereld, deur Jesus kom sê het, dit wat hy as het ware soos die wette neergelê het, en wat hy asof dit profesie sou wees, kom saamvat het.
En Jesus kom geef ons daar die eenvoudige wet. Ek geef vir julle een nieuwe wet. Ek geef julle een nieuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. En dan sê Jesus nie aan die ywer van julle nakoming van wette, en julle vermoe om elke wet met elke bepalingkie te kan aanhalen uit te roep van die bergtop af, of om namens my te kan praten, te kan profiteren, of wat ook al, of die manier waarop julle genezing bring, of die drif waarmee julle bid, of die grootte van jou dankoffer, of die frequentie van jou eredienst bywoning, of enig iets anders nie. Maar aan julle liefde vir mekaar sal die mense weet dat julle my disippels is. Nie aan die viering van my feeste, nie aan die ywer vir die koninkryk selfs nie, maar aan die liefde vir mekaar. En so kom Markus dan en kom vervang hy 'n feestviering van ouds met 'n nuwe inhoud. En so sien ons dat soos wat die christelike geloofsgemeenskap groei, dat in die kerklike jaar word daar eintlik elkeen van die ouer feeste, word daar 'n nuwe betekenis, 'n nuwe kleur aangegee, om te sê nee, moenie terugval op die ouwe nie, gaan leef die nuwe wat gekom het met Jesus. 2 Korintiërs 5 sê die skrywer daarvan dit baie beter as wat ek of ek dink enig iemand anders dit kan kom sê, wanneer hy sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom, en dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toe vertrou. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. En die boodskap van versoening het hy aan ons toe vertrou. Ons, die feestgangers, die skape, die disippels, tree dus op as gesante van Christus. En dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening wat God bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus, hierdie eenheid wat God bewerk het, deur God vrygespreek kan wees. Liewe broers en susters, ons het baie antwoorde, ons het baie oplossings, maar nie een van ons het die geleentheid om werklik getoets te kan word nie, want ons luister nie regtig na mekaar nie. Ons het eintlik maar ongelukkig elkeen in sy eie rigting begin trek, en daarom skree selfs Christene al hoe harder op mekaar om bepaalde dinge te doen en ander dinge nie te doen nie. En val ons terug of heen en weer en op en af na allerhande gebruike, enig iets wat ek raak sien, iets wat my pas, iets wat my ek gemaklik is, en dan voel ek as die ander mense net ook soos ek kan word, dan gaan het beter kan gaan. Nee, ons is versoenaars. Ons is bedienaars van die versoening. Ons is mense wat anders smeek, aanvaar Christus se versoening. Het gaan nie oor enig iets anders te neem. Het gaan oor Christus, het gaan oor God. Het gaan oor Jesus. Het gaan daar dat ons kan weet, God reken ons nie om sondes toe nie. Is iets wat ek en jy doen nie. Dis wat God kom doen het deur Christus. En mag u ook saam met my, en mag ons almal in versoening met mekaar saamleef. En waar ons ook al gaan, waar ons ook al besig is, dat ons versoening sal werk, vrede sal bring, en dat is die harmonie wat God
soos tussen broers en susters in huisgesin, dat ons dit sal wil nastreef in hierdie die mekaar en woelige tye ook in ons land. Ja, partykeer wil ons ook in ander rigtings, maar dat ons nie sal wil terugval in iets wat nie eens gewerk het vir iemand anders toe, maar dat ons weer en sal na Jesus sal luister. En sal onthou, maar Jesus praat met een mens op slag nie. Dis waarom ons belangrik is, om met mekaar te praat, om in gesprek te gaan, om te hoor en te luister. Want die lewende woord en die Gees praat God met ons ook in hierdie tyd. Mag jy die vreugde ervaar van iemand wat by 'n fees is. Mag jy die vreugde ervaar van iemand wie se fokus wegskuif van 'n Elia af, wegskuif van 'n Moses af, wegskuif van die viering van 'n bepaalde fees af. Dat jy weet, hier is 'n simbool in Jesus van die versoening wat God met my bewerk het, met ons bewerk het. Hier in Jesus lê die boodskap dat God ons nie ons oortredinge toereken nie. Mag dit vir jou grootse feesvreugde bring. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat U Uself met ons versoen het deur Jesus Christus. Dankie Here dat U die wêreld nie ons oortredinge toereken nie. Dankie dat ons bedienaars van hierdie versoening mag wees. Here, laat ons ware agente wees, ware ambassadeurs vir Christus. Nie wat weer ou wette wil opdiep of nuwe wette of reëls wil maak nie. Nie wat nou nuwe boodskappe verkondig of vereensydigde boodskappe wil indra in die wêreld nie. Maar Jesus op so 'n manier voorleef, uitleef, dat het genesing sal bring, dat het mense by die feestafel sal laat aansit, en dat het ons saam in 'n koor sal laat sing, ek sal thuis wees by die Here, nou en altyd. Ek sal thuis wees in die huis van die Here, tot in lengte van dae. Want U is my gasheer, U is my herder, U is die een wat genees. U is die een in wie alles tot vervulling gekom het. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en hy sal julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en hy sal julle genadig wees. Die Here sal julle gebede hoor en hy sal vir julle vrede gee, sy vrede wat alle verstand te boven gaat.